Môre broer en suster, kan almal my mooi hoor? As jy aan by jou hart is. Moet 'n bietjie, kan almal my duidelik hoor? Van my kant af, welkom hier by die erediens van môre. Dis 'n voorreg om almal hier te verwelkom. As ons so begin, dan besef ou net weer hoe afhanklik ons is van die tegnologie. Maar mag ons ook weet hoe afhanklik ons van die Here is. Mag ons weet dat die Here ook sy genade en sy liefde vir ons elkeen kom gee. As ons kyk na die kerkjaar, begin ons vandag met Advent. Advent gaan oor die koms, die verwagting van Christus wat na hierdie wêreld toe kom. Die belofte van Christus ter wille van ons wat gestuur is, sodat ek en jy as verloste mense kan leef. Mag ek en jy met hierdie verwagting ook leef in hierdie tyd, die wete dat Christus hier is. Kom ons begin dan ook hierdie erediens met lied 175. Ons sing hierdie lied staande een keer deur en dan kan u weer u plek dan daarna weer inneem. Majesteit, hemelse heerlikheid, ons wil Jesus, die koning alde bewys. Majesteit, hemelse heerlikheid, van waar ons woon tot sy troon wil ons omprys. Kom ons loof, kom ons besing die naam van Jesus. Kom ons loof, kom ons aanbid die Here ons God. Majesteit, heilige heerlikheid, hy het gesterf, ons hel verwerp, hy het oorwin. Kom ons bid saam. O kom, Immanuel, verlos die volk, Here. Verlos hulle wat in nood en pyn die ure tel, Here, totdat u grootheid en in die genade verskyn. Hierdie Here kom na ons, Immanuel. Hy het hom, deur hom en tot hom is alle dinge. Ek groet jou vanmôre met die woorde genade, barmhartigheid en vrede vir jou. Van God ons Vader en die Here Jesus Christus en dit deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Broer en suster, ons gaan saam sing 2 liedere. Ons gaan lied 329 sing. En dan direk daarna lied 219 vers 1 en 2. Kom ons sing hierdie liedere staande, dan kan u weer daarna u plek inneem. Ons so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, gegee
sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Lief het God die wêreld, hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie, maar die ewige lewe sal hê. Laat ons sing van ons verlosser, hy wat wys hoe liefde lyk. Deur sy kruisdood het die Here self sy hand na ons gereik. Sing van ons verlosser, aan die kruis het hy gely. Deur sy dood bring hy verzoening, van ons skuld maak hy ons vry. Laat ons praat met almal om hom, oor die hoop wat in ons leef. Jesus Christus het in liefde al ons sonde ons vergeef. Sing van ons verlosser, hy oorwin die dood en hel. Ons het deel aan sy oorwinning, oral wil ons dit vertel. Die plek inneem. Ons lees in Matteus 22, die opsomming van die wet, vanaf vers 34. Toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het hulle bymekaar gekom en een van hulle wetgeleerde het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Gee 'n paar oomblikke vir stil gebed. Here, as ons in hierdie môre kom stil word, kom dank ons U, Here, dat U hier is.
dat U in die grootheid en in die genade, Here, by ons teenwoordig is, dat U ons roep om 'n lewe te leef tot U eer. Dat U ons roep, Here, om vir die mense rondom ons naaste lief te hê. Here, in afhanklikheid kom bid ons, Here, kom lei ons, Here, in U lig, in U teenwoordigheid. Here, in hierdie donker wêreld. Here, ons kom bid, kom stel ons in staat, Here, om die vrees en versoekings in ons lewe te oorkom. Here, ons kom bid, Here, stel ons in staat, Here, om as oorwinnaars oor ons sondes en ons moedeloosheid, Here, te leef agter U aan as ons enigste, Here, ons verlosser. Here, ons kom bid, Here, gee vir ons die krag en die genade, die wete, dat U ons nooit los. Ons kom vra dit, Here, in U naam. Amen. In Jeremia 33 hoor ons een van die eerste profesieë. Ons dink aan Advent vandag is Advent van hoop. Die eerste Sondag, Christus wat op pad is. Die aankondiging. Daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek die goeie belofte sal nakom wat ek aan Israel en Juda gemaak het. In daardie dae en daardie tyd sal ek vir Dawid 'n wettige afstammeling gebore laat word en hy sal in die land reg laat geskied en reg doen. In daardie dae sal Juda gered word en Jerusalem sal onbesorg woon en genoem word. Die Here verskaf reg aan ons. En jy wat na hierdie tyd leef, na die eintlik tussen die twee Advent, die eerste koms van Christus en die verwagting na die tweede koms van Jesus, leef met die wete dat Christus gekom het. Ons verlos is so wat ons gesing het. Dat ek en jy nuut gemaak is. Dat ek en jy in hierdie lewe leef met die wete dat die Here ons lei. En mag ons ook dit van hom vra. So wat ons sit, kom ons sing hierdie volgende lied dan ook saam, lied 511. Ons sing vers 1 tot 3 van hierdie lied net soos wat ons sit. Nou vra ek
Broer en suster, ons skriflesing van môre kom uit die Psalms. Ons gaan daar lees in Psalm 25. As u daar wil oopmaak. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Here, so wat ons sing, Here, kom bid ons, kom vra ons, Here, dat U ons sal lei, dat U ons bewus sal maak van U teenwoordigheid. Ons kom bid, Here, dat U vir ons die krag, die genade, die wete sal gee. Maak die saak waar ons gaan nie, Here, ons nooit sal vergeet dat U by ons is. Ek kom vra ook so, Here, hier waar ons saam is, breek U woord vir ons oop. Ons kom bid dit en ons kom vra dit, Here, in U naam. Amen. Ons lees Psalm 25 vanaf vers 1. Van Dawid: Tot U, Here, rig ek my. My God, op vir U vertrou ek. Laat my vertroue tog nie te vergeefs wees nie. Laat my vyande nie juig oor wat met my gebeur nie. Niemand wat sy verwagtinge nie stel sal beskaam word nie. Die wat nie op U vertrou nie, hulle kom in skande. Maar maak my U wil bekend, Here. Leer my U paaie. Laat die waarheid my lei en onderrig my daarin, want U is God my redder. En U stel ek elke dag my verwagting. Dink aan die liefde en trou, Here, wat U van altyd af betoon het. Moet nog nie dink aan die sondes en die oortredings van my jeug nie. Dink aan my en die trou, Here, omdat U goed is. Die Here is goed en regverdig. Hy wys selfs vir sondaars die pad aan. Hy laat aan hulpeloses reg geskied en hy leer hulle sy pad. Liefde en trou is die paaie wat die Here bewandel met die wat sy verbond en verordeninge bewaar. Terwille van U naam, Here, vergewe my my sonde, want dit is groot. As iemand die Here dien, leer hy hom watter pad hy moet kies, sodat hy voorspoed sal geniet en sy nageslag die land sal bly bewoon. Die Here neem die wat hom dien in sy vertroue en maak sy verbond aan hulle bekend. My oë is altyd op die Here gerig, want dit is Hy wat my voete uit die vangnet sal hou. Tot sover ons skriflesing van môre. Ons het begin met die woorde van Advent. Advent van môre is die verwagting Christus wat na hierdie wêreld toe kom. As ons terugdink aan die tyd wat die Psalms geskryf is dit juis die wete dat God teenwoordig is, die verwagting dat God sal intree, sal toetree, dat die Here sy paaie vir hierdie gelowiges, spesifiek dan vir hierdie psalmdigter, sal bekend maak. Dit gaan oor die Here se leiding. Die wete dat God sy wil aan ons bekend maak. En as ons dink oor die Here se leiding, moet ons seker vir mekaar ook aan vra, maar hoe weet ons wanneer die Here my en jou lei? Hoe weet ek dat ek nie op my eie is en allerhande belangrike besluite op my eie moet neem nie? As ons dink aan leiding, die ander tipe, die een met die lang ei, dit wat ons mekaar baie keer vra, maar hoekom gebeur slegte goed? Is dit net so 'n aktuele vraag om te sê, maar hoe weet ons wanneer die Here sy wil aan ons bekend maak? Net soos wat daar 'n hele klomp goed rondom ons is, wat ons mekaar vra, maar hoekom is daar sin en leiding? Moet ons ook verstaan dat ek en jy in hierdie wêreld leef met God se wil. Dat ek en jy leef en in hierdie wêreld waarvan ons deel is, jy is die verwagting het, die wete dat God
saam met ons op pad is. As ons begin en ons kyk na vers 12, dan sê vers 12, maar as iemand die Here dien, leer hom watter pad hy moet kies. Die ou vertaling skryf dit so 'n bietjie anders, waar hy sê, wie tog is die man wat die Here vrees? Hy sal hom leer aangaande die weg wat hy moet kies. Iets van die ou vertaling is dat die ou vertaling altyd praat van die vrese vir die Here. En hierdie vrees is nie 'n bang wees nie, maar is gesetel in die heilige onsag wat ek en jy het as gelowiges vir God. Saam met dit, die vreugdevolle vrede wat die Here vir ons gee, dat ek en jy in 'n tyd kan leef waar ons kan vashou aan die wete dat God saam met ons in hierdie wêreld is. Die God wat my en jou lei op sy pad. As ons dink aan ons eie lewe, as ons in die stad kom, ons as gesin, ons gaan kuier vir ons, vir my sussie, hulle is daar in Johannesburg, en ons sê vir hulle, okay, ons wil graag soontoe gaan, verduidelik ons die pad. En sê hulle gewoonlik vir ons nee, hulle sal sommer saam met ons ry, of hulle sal, ons moet net luister en hulle sal vir ons sê waarna toe ons moet draai. En daar is hierdie gerusheid, want ewe skielik hoef ek nie 'n pad neer te skryf nie, ek hoef nie goed te onthou nie, want daar is iemand wat weet. En as ons nou dink om die GPS aan te sit in Johannesburg, is dit nog 'n groter gevaar, want net nou draai jy op 'n verkeerde plek af, dan is jy waar jy nie wil wees nie. As ons dink, ons vat hierdie gedagte en ons kom terug by ons teks van môre, is dit juist die wete dat ek en jy in hierdie wêreld kan sit, kan weet, maar God is teenwoordig. Die Here kom gee vir my en vir jou se aanwysings, soos wat ons in hierdie paai ry op nie alles op een slag nie, maar so stukkie vir stukkie. So elke keer op 'n punt, dan kom ons by 'n plek waar ons sê, maar Here, wat nou? Here, waarheen verwag U moet ons gaan? In hierdie gedeelte leer ons dat dit nie net gaan oor die padkaart nie, maar dat dit gaan oor die verhouding wat ek en jy het en leef met die Here. Dat ek en jy in 'n verhouding leef met die wete dat God teenwoordig is. En as ons na Psalm 25 kyk, dan kom sê die Psalm vir ons, as ons kyk na vers 4 en 5, begin hy met hierdie eintlik ongelooflike gebed. Hy kom sê, maar maak my U wil bekend, Here. Leer my U paaie. Laat die waarheid my lei en onderrig my daarin. Want U is God, my redder. In U stel ek elke dag my verwagting. In hierdie lewe is dit juist die wete dat God vir ons lei, dat die Here vir ons onderrig. Maar meer is dit, dat ek en jy elke oomblik, elke oggend, elke dag, van vooraf, van eintlik weer by die voete, Here van die voete, is die Here se voete kom sit so om. Ek kom sê, Here, hier is ek. Kom raak stil by U. Wys my U wil. Voordat Dawid kom by die vyande wat hom so pla, wat hom die heeltyd tuister, vra hy dat die Here hom sal lei. Dat die Here vir hom sal openbaar wat sy doel, sy verwagting is. Anders gestel, in ons eie lewe, voordat ek en jy sekere goed doen, begin by die klein taakies, by die groot goed. Jy kan self opneem, jy kan self dink, maar voordat ek en jy begin by 'n punt, is dit juist die wete, maar Here,
Waarheen wil U hê moet ek gaan? En as ons dink dit is maklik, as ons dink dit is eenvoudig, dan vra dit juis eintlik veel meer. Dit vra dat ek en jy diep sal delf in God se woord, dat ek en jy diep sal delf in die verhouding en die waarheid wat die Here vir ons gee. En as ons juis onervare is, as ons juis struikel, as ons juis val, is dit juis nog soveel meer, soveel kragtiger om te sê, maar Here, ons gaan elke keer terug na U woord en Gees wat ons lei. Ons dink aan die Here wat vir ons kom sê, maar dit gaan juis daaroor dat hy hier teenwoordig is. En daarom, as ons dink aan Bybel lees, as ons dink om tyd te spandeer in ons verhouding God se woord, is dit nie net 'n maklike, oppervlakkige 5 minute stil word geleentheid nie. Maar is 'n diepe wandel in die woord van die Here. Nie om kits antwoorde te soek op moeilike vrae nie, maar om deurdagtig te wag op God wat deur sy woord ons stuur, ons rig. Hierdie Psalm gaan verder waar hy kom sê ons eintlik kom oproep om gehoorsaam te wees. As jy gaan kyk hoeveel keer Dawid, soveel keer soos wat die Here vir ons sê, Dawid vra my, Here wys my U paaie. Soveel keer kom sê hy amper, Here vergewe my my sonde, sien my in genade aan. Die heeltyd kom vra die Here, of kom vra Dawid, Here, maar vergewe my. En as ons dink aan vergifnis, wat het vergifnis met die paaie van die Here te doen? Is dit eintlik alles? Want dit gaan daaroor dat ek en jy juis in nederigheid voor die Here onsself kom gee. Dat ek en jy in afhanklikheid van die Here leef. Want as ons dink aan die wêreld, is dit juist die wete dat ek en jy nie, as ons nou dink aan selfvoldane mense, dis moeilik om hulle iets te leer. Dis moeilik om op 'n plek te kom om 'n leerbare gees te hê. Dawid kom in hierdie gedeelte en hy sê maar, Here, sien my in genade aan. Hierdie nederigheid is nie 'n nederigheid in die sin van jou verhouding met jouself nie. Maar jy is in nederigheid in verhouding met God. Ons het gepraat van die vrese van die Here. Juist dat ek en jy in hierdie wêreld leef met die onbetwiste heiligheid van God. Die heiligheid van God wat ons kom verander, kom vernuwe. Hierdie heiligheid wat met jou en met my, God wat met my en met jou op pad is. En dis met hierdie nederigheid wat ek en jy in afhanklikheid voor God kom staan. Here, hier is ek. Lei my. Here, hier is ek. Vergewe my. Die moeilikheid is baie keer wat ons mekaar sê, maar ons soek leiding in 'n sekere aspek van ons lewe, maar iewers wil ons nog so 'n bietjie terughou. Iewers wil ons tog net so 'n bietjie self in beheer wees. Die gedeelte kom leer ons dat die Here eintlik alles van my vra. Lees in vers 10, liefde en trou is die paaie wat die Here bewandel met die wat sy verbond en verordeninge bewaar. As ons dink aan Romeine, lees ons baie keer dieselfde vers 28, alles werk in goeie mee vir die wat hom liefhet. Hoekom sal ons dan nie die Here vertrou in alles in ons lewe nie?
Ons voel baie keer as ons dink aan hierdie gedeelte, maar iewerste is daar tog 'n afsnypunt. Here, hoeveel keer gaan U vir my geleentheid gee? Het ek 5 keer, 6 keer om foute te maak voordat U my afsny en sê ag tog, weet jy, die saak is verby. Daar's nie meer omdraai kans nie. Ons vra altyd die vraag, maar wat as ek die verkeerde of die ander verkeerde ding doen? En die gedeelte kom herinner by ons elkeen juis daaraan dat die Here ons lewe gebruik. As ons kyk na die Bybel, sien ons verskillende voorbeelde. Ons dink aan Josef, Abraham, Moses, Dawid, soveel meer. Wat die Here die foute wat gemaak is gebruik om jy sy wil te vestig. Om jy sy grootheid te beklemtoon, om juist te sê, maar die Here is hier, die Here is in beheer. Ons kan aan die een kant van mekaar sê, die Here is absoluut in beheer. Aan die ander kant, juist ook die wete dat ek en jy 'n verantwoordelikheid het. Dis nie die een of die ander nie. Dis eintlik albei, want anders is ek en jy net robotte wat in hierdie wêreld leef, wat net reageer op die instellings wat in ons lewe gemaak is. As ons praat oor die Here se paaie, beteken dit dat my verantwoordelikheid, selfs my foute, die dom dinge wat ons baie keer doen, is deel daarvan. Uiteindelik net dom besluite sodat ons elkeen weet gevolge. Maar dis nie die einde van God se plan met my lewe nie. Liefde en trou is die paaie wat die Here bewandel. Die laaste gedeelte is ook 'n oproep om te sê, maar ons is nie aan onsself oorgelaat nie. Dis nie ek wat in beheer is nie, dis God. Dis 'n uitnodiging om te sê, maar ontspan so 'n bietjie. Ons lees in vers 14 die woorde, die Here neem die wat hom dien in sy vertroue en maak sy verbond aan hulle bekend. Ou vertaling, die verborgenheid van die Here is vir die wat hom vrees en sy verbond om hulle dit bekend te maak. As ons in hierdie wêreld leef, kan ons onsself soveel keer aanmatig en soveel keer kastei en soveel keer sleg maak, dat ons God se wil ook vir ons lewe mis. Ons leef in verhouding met die Here. En omdat ek en jy in verhouding met die Here leef, as 'n kind van hierdie Here, kan ek weet, hierdie God is ook in beheer. Kan ek weet, hierdie Here is ook saam met my op pad. Ek is nie die alleen kaptein van my skip. Ek is eintlik nie eers die bestuurder van die voertuig nie. Omdat as ek as gevolg van my verhouding met die Here graag sy paai, graag sy wil soek, kan ek hom vertrou met wat ook al voor lê op my pad. En as ons dink aan Dawid, wat Dawid hier skryf, 'n klomp jare na dit, lees ons wat Christus kom sê. Waar hy kom sê, maar ek is die weg, die waarheid en die lewe. So die paaie wat iewers ver weg was, kom roep Christus ons op. En kom sê, maar volg my. Ek is die weg na die Here toe.
Ons leef in verhouding met Christus, juis omdat hy vir ons die weg wys. Hy is die een wat saam met ons inklim, as te ware, en sê waar ek moet ry. En as ons kyk na hierdie wêreld, dan lyk ons wêreld ewe skielik weer hoopvol. Dit lyk ewe skielik of daar weer iets kan gebeur om hierdie wêreld se gesindheid om te draai. Maar dit hang nie van my en van jou af nie. Ons is maar net gestuurdes van die Here. Die Here roep ons op, broer en suster, en daarmee sluit ek af, om bewus te wees daarvan dat ek en jy kunswerke van die Here is. Dat die Here ons as gelowiges die wete gee dat hy teenwoordig is, en omdat hy teenwoordig is in ons lewe, juis nederig sal wees. En dat ek en jy keer op keer sy woord sal lees, sal bewandel, sal soek na wat die Here vir ons, wat die Here van ons vra, wat die Here van ons verwag. Ons kan onsself in hierdie wete verdiep dat God teenwoordig is. Dat sy liefde en trou, sy genade ons lei. En ons sien dit aan die kruis. Ons sien dit in die koms van Christus. Maar mag ons ook die ander deel hoor, dat daar by my en by jou 'n ongelooflike groot stuk verantwoordelikheid sit. Ek en jy moet reageer. Ons lewe moet dit wys. Ons moet dit vertel. Ons moet dit uitleef in die manier hoe ons optree. Mag ek en jy, broer en suster, leef met die wete dat God teenwoordig is. Maar mag ons dit ook gaan uitdra daar waar ons gaan. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Here, dankie Here dat ons in hierdie oggend, Here, kan kom stil word by U. Ons Here, ons God. Dankie Here vir U genade. Dankie Here vir U liefde, vir U hoop, vir U vreugde, vir die vrede om U te mag ken. Here, ons kom bid, Here, dat ons in ons verhouding met U, Here, opreg sal wees. Dat ons U sal soek, Here, met 'n opregte begeerte, nie om raak te sien te word of om voordeel te kry nie, maar Here, sodat ons in hierdie lewe as gestuurdes kan leef. Mag ons, Here, daar waar ons gaan, Here, U genade uitleef. Mag ons in afhanklikheid van U, Here, U wil soek. Here, ons kom bid, Here, dat U ons sal lei, dat U ons die krag sal gee om altyd, Here, terug te gaan. Altyd, Here, soekend te wees na waar U ons wil gebruik. Na waar U ons heen wil stuur, Here. Ons kom vra, Here, ons kom bid dit, Here, in U naam. Amen. Broer en suster, ek gee geleentheid dat ons die Here met ons liefdegawes kan dien.
Broer en suster, kom ons sluit die oë en bid ons saam. Here, ons kom dankie Here in hierdie oggend. Here, dat ons kan weet dat U ons Here is. Dat U ons God is, Here, en dat U in U grootheid en in U genade ons elkeen kom toevou. In U liefde en U vrede. Here, ons kom bid, Here, so vir hierdie feesseisoen wat voorlê. Here, ons kom bid, Here, vir elkeen, Here, wat op pad is of wat by die huis bly. Here, ons kom bid ook so, Here, vir ons boere. Here, ons kom dankie, Here, vir die reën wat ons gekry het. Ons kom vra, Here, daar waar dit nog droog is, dat U, Here, ook daar uitkoms sal gee. Ons kom vra, Here, kom bid, Here, dat U ons ook sal stuur in hierdie wêreld in om hoop te bring. Om as U getuies te leef. Here, aan U geanker, Here, met die wete dat U in ons, Here, ook 'n goddelike doel het. En dat ons, Here, hierdie doel sal uitleef elke oomblik. Ons kom bid dit. Ons kom vra dit ook so, Here, in hierdie oggend. Amen. Broer en suster, ons verjaarsdag, geluk aan almal wat verjaar. Mag dit 'n geseënde tyd wees vir jou en mag jy die dag sommer net geniet. Die 30ste November verjaar Lynn Stein en Janie Weideman. Die 5de Desember Elsie Jansen, Anne-Marie Maree en Misha van Dijk. En dan die 6de Desember Linda Fourie en Johan Resou. Geluk aan almal wat verjaar, mag dit 'n geseënde dag wees. Dan is dit net weer herinnering, Jan is met verlof nog tot die 5de Desember. Dankie vir almal wat help met alimentasie, wat help met ons Sonneblom projek, om dan ook vir gesinne wat behoeftig is by te staan. Dan broer en suster, is dit ook ons Kersdagdiens, die 25ste Desember. Dit is om 8:00 die oggend. En dan is dit ook geloftediens die 16de Desember. Dit is om 10:00 by ons hotel. Dit is dan al die afkondiging so, nie vreeslik baie nie, maar mag ons leef met die wete dat God by ons is en dat hy vir ons die lig, ook ons as lig in hierdie wêreld gebruik. Broer en suster, kom ons sluit af met ons slotlied, ons sing lied 488. Helder skyn U lig vir die nasies. Kom ons staan vir hierdie slotlied, dan vra ek dat julle staande bly vir die seën. Helder skyn U lig vir die nasies, 'n vreugde glans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien U is die lig. Mag U lig hier deur ons skyn. Vrolik klink ons lied vir die volke, 'n pryslied bring al die nasies om ons saam, tot die hele wêreld kan U oor U naam. Mag U lof hier deur ons klink. Alsem bring herstel vir die wonde, 'n sagte salf vir die mense met hulseer, tot die hele wêreld kan sien dat U genees. Mag U troos hier deur ons bied.
versprei door die hele wêreld. Kan glo dat U bevry. Mag U word weer deur ons leer. U is koning hier oor die aarde. Die mense vra na U wil om U te eer. Die hele wêreld kan juig dat U regeer. Laat U regeer in ons kom. Laat U regeer deur ons kom. Laat U regeer oor ons kom. Broer en suster, ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees by ons elkeen bly en wees. Amen.